I hope that NG churches across the country will actually follow your example. Forget about your tribe. Nee? Daar's 'n NG tribe, en daar's 'n Anglican tribe, en daar's 'n Muslim tribe, en daar's 'n wat ook al. Forget about your tribes. You're all my people. You are one people of God. Nou, daarom ook gesamentlike aanbidding kan natuurlik op verskillende maniere plaasvind, maar nie een van ons het noodwendig die finale antwoorde nie, en dat ons ook erkenning moet gee aan mekaar se soeke na God en na vrede. Gaan almal wat nie Christene is nie, beerwe hulle nie die ewige lewe nie. En wat is die ewige lewe? Die hemel en die hel. Hier waar ons nou sit nie, as ek nou oor my linkerskouer kyk, sal ek die boek van Desmond Tutu op die raak sien, waarin die stelling is, wat hy gemaak het, was baie omstrede, God is not a Christian. Daar was ondersoeke, en toe was daar appelle, en alles was onsuksesvol. U verwys daarna in die boek. Wat nou? Ja, inderdaad, wat nou? Die kommissie wat die ringe aangestel het, en die 2 appelskommissies wat deur die synode aangestel is, geen fout gevind het met wat Dominee Libbe gesê het nie. Het die implikasie dat die kerklike instansies van die synodes af en die algemene synodese kommissie af, hulle vereenselwig met of geen probleem het met die standpunte wat Dominee Libbe gestel het nie. Hoekom nie? Want dit is in lyn met die besluite wat die algemene synode reeds geneem het. Dit is 'n ander soort evangelie, want dit is nie meer 'n evangelie deur geloof uit genade nie, maar dit word uiteindelik in werkheiligheid vir elkeen wat so leef, wat dan die saligheid sal beerwe. En dit was die presiese woorde. As jy so leef, sal jy die saligheid beerwe. Nou, dit skep 'n wanindruk dat mense wat aan ander gelowe behoort, wat nie in Christus glo nie, tog gered kan word. Want die vraag wat die vraagsteller gevra het, sal mense wat nie in Christus glo nie, hemel toe gaan. Ja, ja. Vriende, ons het die voorreg om by Prof Johan Jansen van Rensburg in Bloemfontein te kuier. Dit reën heerlik buite, soos julle sal hoor. En ons doen so 'n bietjie 'n reeksie oor 'n paar verskillende temas. En Prof Johan, hy's 'n gesoute teoloog hier van Bloemfontein. Hy was vir jare 'n professor hier in praktiese teologie by Bloemfontein. Hy's afgetree, maar definitief nie afgetree vir die Here nie. Ja. Want hy produseer en skryf boeke. Hy het sopas 'n nuwe boek geskryf, Kla jou moeder aan, 'n teologie van reformatie, waar hy in bietjie meer detail vertel waarom daar 'n dwaalleer ondersoek die afgelope jaar plaasgevind het hier in die Vrystaat, en dit gaan terug na die moderator van die vorige algemene synode wat op RSG 'n kontroversiële onderhoud gevoer het, en daar was 'n klompie baie kontensieuse en teologiese sake wat hy bespreek het, wat 'n klomp lidmate bekommerd gemaak het, en Prof Johan het die oortuiging gekry dat u wil graag uit oortuiging uit 'n boek daaroor skrywe. Daar was 'n ondersoek, u was betrokke by die ondersoek, en Prof Johan gaan bietjie meer met ons daaroor praat. Ek het die boekie deurgelees en ek het vir Prof Johan dankie gesê vir die manier hoe hy dit gedoen het. Hy het dit op 'n eerbare, respekvolle manier gedoen. Jy kan sien, dit is nie 'n persoonlike vendetta nie. Dit gaan werklik vir hom prinsipieel oor die evangelie van die Here Jesus Christus. So in hierdie gesprek gaan ons 'n bietjie meer daaroor praat en bietjie hoor dat Prof Johan vir ons 'n bietjie leiding gee en bietjie perspektief gee hierop. Maar miskien is 'n goeie begin dan, Prof Johan, dat u net eers vir gewone mense sê, wat is die ou tyding? Wat is die evangelie waardeur die Here u gered het, voordat ons nou by die ander sake kom? Baie dankie, Ferdi, dankie vir die geleentheid. Ek wil graag die vraag beantwoord met 'n verwysing na iets wat Prof Willie Jonker geskryf het ten opsigte van sy teleurstelling en ontnugtering
wat daar by lidmate is, wat hy waargeneem het ook as jong predikant, dat die meeste gemiddelde lidmaat van die kerk nie regtig 'n begrip het van wat die evangelie is nie. Dat baie mense, dalk vandag ook nog so, kerk toe kom as deel van 'n bepaalde ritueel, as 'n godsdienstige gebruik, maar dat as jy sou vra, wat is dit wat jy doen? Hoekom doen jy dit? Wat beteken dit? Wat verstaan jy daaronder? Jy dan 'n antwoord sal kry wat jou diep sal ontstel. Omdat dit dan 'n bewys word dat baie lidmate nie verstaan wat die evangelie is en wat daarmee bedoel word nie. Nou, dit gesê, wil ek graag begin by wat ek in my eerste preek as 'n jong predikant wat pas bevestig is, preek gelewer het uit 1 Korintiërs. Ek het my voorgeneem om niks anders te weet as Jesus Christus nie en hom as die verlosser, as die gekruisigde. Wat is die evangelie? Die evangelie is Jesus Christus. Dat God die wêreld wat in sonde verval was, wou red. Omdat hy die wêreld, omdat hy die mense, omdat hy my liefgehad het en sy eie seun na die wêreld laat kom het. En dat die woord wat van ewigheid af vlees geword het, dat daardie woord werklik bereid was om te kom vir my, vir jou. En dat die Heilige Gees die wedergeboorte bewerk het om dit te glo. Evangelie beteken, ek glo dat God die Vader, die Seun, na die wêreld gestuur het en deur sy Heilige Gees my daartoe wederbaar het. Daarom gaan ek kerk toe, daarom lees ek die Bybel, daarom getuig ek, daarom kan ek nie stil bly nie. Soos die apostels van oud, soos die profete in die Ou Testament nie kon stil bly nie, maar selfs terwyle van die dreiging van dood nog steeds die evangelie verkondig het. En in alle eenvoudigheid sê ek maar, daarom kon ek nie stil bly toe ek geluister het na die radio-onderhoud en hoor dat daar aksente is waarmee ek nie kon saamstem nie, omdat dit nie met die Bybel ooreenstem nie. En daarom het ek die boek geskryf. Goed. En ek wil vir gewone Christene sê, die boek is beskikbaar, kontak ons gerus as jy belangstel om die boek te lees. Soos ek gesê het, ek het die boek gelees, ek het groot waardering vir die manier hoe u dit gedoen het, op 'n baie mooi manier, eenvoudige manier vir gewone Christene om te verstaan wat is die groot sake en waarom is dit so belangrik. Ja, ek het, wil ek nou maar weer herhaal, ek het dit geskryf van die begin van die boek, maar dit was vir my belangrik, is nog steeds belangrik, dat mense moet besef, daar is nie enige slegte motiewe nie. Daar is nie enige, ek noem dit malefides, om Dominee Libbert te diskrediteer of hom by te kom of om sleg van hom te praat nie. Ja. Dit gaan vir my oor die besorgdheid vir die evangelie. Dit is gekompakteer in 'n proses waarin ek met passie stryd gevoer het vir die evangelie. Ek verwys in die boek na 'n artikel wat ek geskryf het in die boek wat die Teologiese Fakulteit van die Vrystaat uitgegee het in 1998. Ja. Is die NG Kerk nog die NG Kerk? Waarin daar toe al 'n besorgdheid was dat daar tendense is wat nie reg klink nie. En van toe af was my passie die kerk, die boodskap, die evangelie, die Bybel. Ja. En dit is in daardie gees dat ek geluister het na die onderhoud en
besluit het om die klag te lê, Reg. uiteindelik die boek te skryf, sodat die lidmate net kan weet waaroor dit gegaan het. Reg. Want die klag en die appelle, daar was 2 appelle gewees. Goed. Dit was in die geheim. Die lidmate en die mense het kennis geneem daarvan dat dit gebeur, maar hulle het nie die inhoud gehad of verstaan waaroor dit gegaan het nie. En ek het maar net gevoel lidmate behoort te weet Reg. waaroor dit gaan. Ja, nou dat alles afgehandel is en van daardie inligting kan hulle alles ook in die boek Korrek. kry. Korrek. Okay, al die tegniese detail ook daarvan in die agtergrond. En die belangrike punt daarvan is dat ek nie my indruk gegee het van wat Dominee Libbe gesê het nie. Die betrokke kommissie wat die appel hanteer het verbatim van die onderhoud uitgegee, skriftelik, gebladsy, genommer en presies met elke komma en punt saam, net soos wat Dominee Libbe dit gesê het. Reg. Hierdie is dus 'n bespreking van die verbale uitsprake van Dominee Libbe. Goed. Prof Johan, so ons wil 'n paar sake bietjie bespreek, net 'n paar, as daar's baie en soos ek vir u voor die tyd gesê het, mense kan letterlik oor elke hoofstuk 'n program maak. So dis baie belangrike teologiese sake wat bespreek word. Ek het net gedag dat ons net die groot prentjie waarbinne dit afspeel vir gewone mense, miskien is die mense wat in ander kerke ook is. Die groot prentjie, die dekor dink ek, waarteen ons hierdie onderhoud moet sien is dat die algemene sinode het 'n tyd gelede homoseksuele verhoudings vir predikante goedgekeur. Daar's homoseksuele predikante reg oor die land wat met van hulle partners in Engels getroud is, reg oor die land, gebeur dit klaar. Daar is plaaslike gemeentes wat ons kontak, wat praat van vervolging, wat reeds gebeur. En ons weet ook nasionaal van intergodsdienstige eredienste. By Universiteitsoord was daar ander godsdienste in die kerkgebou, by Hermanus, by die Grote Kerk, en dis 'n tendens wat ons nou nasionaal sien, en dit is, dink ek, deel van die teologiese rigting waarin dinge begin beweeg het, en teen daai agtergrond was daar dan nou 'n onderhoud op RSG met 'n kerkleier wat by daardie synodes waar die sake bespreek was, die voorsitter van die vergadering was, en in daai hoedanigheid het hulle hom gevra, en hulle verwys mos natuurlik baie keer sommer net die moderator. Ons weet tegnies, die moderator is eintlik net vir die geduurte van die synode veronderstel om te wees. Korrek. In praktyk, ons kan later in die volgende program daaroor praat, in praktyk werk dit nie altyd so mooi uit nie. Maar dis die agtergrond vir hierdie hele gesprek, en Prof Johan het nou geluister as 'n professor in teologie wat baie jare klas gegee het. Jy het homiletiek gegee, iets studente geleer hoe om te preek, hoe doen jy eksegese. So u het ervaring in die kerk oor 'n paar jare. U was self ook by die Vrystaatssynode, was u moderator, assessor vir 'n paar jare gewees. So u is ingelig, u's 'n kundige in terme van hoe die kerklike prosedures ook werk. So teen daardie agtergrond, Prof Johan, kom ons praat oor so 3 segmente uit hierdie onderhoud, en dan vertel u vir ons net 'n bietjie. Die eerste saak wat u miskien oor iets kan sê is waar Dominee Libbe gepraat het oor die hemel, en dan praat hy ook oor die hemel is hier, die koninkryk het gekom, en die indruk wat mens kry is dat dit gaan nie oor die redding van jou siel of die hemel nie, dit gaan hier oor sosiale geregtigheid hier op aarde. As jy die 4 evangelies lees, waarin Jesus se verhale opgeteken is, sy woorde en alles, is die eerste saak waaroor Jesus nie met mense gepraat het, nie hoe kom ek in die hemel nie. Omgekeerd, die koninkryk van God het naby gekom. Wil jy vir ons iets daaroor sê, wat was kommerwekkend geweest? Ja, Ferdi, dit is vir my baie belangrik dat luisteraars of kykers na die program wat wel die boek lees, moet verstaan dat die antwoorde wat Dominee Libbe gegee het, was op die vraag van die onderhoudvoerder. En die kernvraag van die onderhoudvoerder was die vraag, wat is die hemel? En gaan mense wat nie in Jesus glo nie,
verlore, gaan hulle hel toe? Dis die vraag. Gaan almal wat nie Christene is nie, beerwe hulle nie die ewige lewe nie. En wat is die ewige lewe? Die hemel en die hel. Die antwoorde wat Dominee Libbe stelselmatig een na die ander gegee het 'n antwoord gegee op daardie vraag. Dit is nie sommer lukraak opmerkings wat hy gemaak het nie, dit is die beantwoording van die vraag. En omdat die vraag gevra was, mense wat nie in Jesus glo nie, gaan hulle dan nou nie hemel toe nie, was die aanleiding. En in daardie sektor van die gesprek het Dominee Libbe die opmerking gemaak dat die koninkryk van God gekom het, wat ek absoluut mee saamstem. Dit was Johannes die Doper se boodskap, dit was Jesus Christus se boodskap. Die koninkryk is nie net iets wat eendag gebeur nie, maar dit het reeds gekom met die koms van Christus, met die vestiging van die heerskappy en van die verlossing, die opstanding en die hemelvaart. Dit het die betekenis dat die koninkryk van God implikasies het vir hierdie lewe. Maar die probleem is dat die aksent wat ek gehoor het van Dominee Libbe meer gebaseer was op grond van die koninkryk hier as op die koms van die koninkryk, die wederkoms van Christus, die ewige lewe, die verlossing. Want dit was die vraag wat die onderhoudvoerder gevra het. Gaan persone hemel toe of gaan hulle nie hemel toe nie? Dit was dus 'n eskatologiese vraag. Ja. Die antwoord wat Dominee Libbe gegee het meer gesentreer op die horisontale, op die nou. Hy het byvoorbeeld gesê, Christus het meer oor die aarde gepraat as oor die hemel. Iets wat ek bevraagteken, ek dink nie dit is korrek om dit te sê nie. Daar was soveel uitsprake wat Christus self gemaak het ten opsigte van die ewigheid en juist die feit, byvoorbeeld sy woorde, stry hard om in te gaan, want baie sal probeer en sal nie in staat wees nie. Die gelykenis van die maagde, dwaases en die wyses, soveel ander, wat dui op die hemel, die hiernamaals, die ewigheid. En ek het die gevoel gehad dat die antwoord wat Dominee Libbe gegee het, meer gegaan het oor hierdie lewe. En dit het hy dan in verband gebring met die woorde van Jesus wat gesê het, volg my. En as jy my volg, as jy my woorde ernstig opneem, en Dominee Libbe het daar verwys na die bergrede byvoorbeeld, die goeie werke, die lewe, soos Christus gesê het, ons moet lewe, dan sê hy, sal jy die saligheid beerwe. En dit het sonder twyfel die indruk geskep van om jouself te regverdig, nie noodwendig deur in Christus te glo en sy soenoffer te aanvaar nie, maar deur te lewe, soos wat hy die voorbeeld. En dit kom dan neer op werkheiligheid. Daarom het ek gesê, dit is 'n ander soort verlossingsleer. Dit is 'n ander soort evangelie, want dit is nie meer 'n evangelie deur geloof uit genade nie, maar dit word uiteindelik in werkheiligheid vir elkeen wat so leef, wat dan die saligheid sal beerwe. En dit was die presiese woorde. As jy so leef, sal jy die saligheid beerwe. Nou, dit skep 'n wanindruk dat mense wat aan ander gelowe behoort, wat nie in Christus glo nie, tog gered kan word. Want die vraag wat die vraagsteller gevra het, sal mense wat nie in Christus glo nie, hemel toe gaan. Ja. En die antwoord moet in daardie konteks verstaan word. Gaan net bietjie verder gou waar hy toe Desmond Tutu ingebring het. Sê net gou iets daaroor en dan sal ek gou 'n aanhaling uit daai werk ook vir ons net gee. Gaan almal wat nie Christene is nie, beerwe hulle nie die ewige lewe nie. En wat is die ewige lewe? Die hemel en die hel.
Hier waar ons nou sit nie, as ek nou oor my linkerskouer kyk, sal ek die boek van Desmond Tutu op die raak sien, waarin die stelling is, wat hy gemaak het, was baie omstrede, God is not a Christian. In die onderhoud, in die RSG onderhoud, het Dominee Libbe gesê, hy verwys na sy boekrak en gesê, hier agter my is die boek van Desmond Tutu, wat 'n boek geskryf het met die titel God is not a Christian. En toe het hy gesê, dis 'n kontroversiële boek en nog nie veel iets daaroor gesê nie. Maar die punt is, dit was 'n antwoord op die vraag, gaan mense wat nie gered word nie, hemel toe? Nou oom Johan, kan ek net gou daarin kom? Ek het nou 'n stuk van daai boek toe nou gaan kry. Ja. Ek wil net vir ons 'n stukkie wat nou, hierdie spesifieke saak wat nou geopper is, in daardie boek, word hierdie saak Ja, bespreek. Ja. En dit is, ek gaan vir ons 'n stukkie lees, hier word nou gepraat van die moslems en die hindoes en die Shintoïste, en dan staan hier op bladsy 6 in die boek, we should not succumb too easily to the temptation to exclusiveness and dogmatic claims to a monopoly of the truth of our particular faith. En dan sê hy, we must be ready to learn from one another, not claiming that we alone possess all truth and that somehow we have a corner on God. We should in humility and joyfulness acknowledge that the supernatural and divine reality we all worship in some form or other transcends all our particular categories of thought and imagining, and that because the divine, however named, however apprehended or conceived, is infinite and we are forever finite, we shall never comprehend the divine completely. So, we should seek to share all insights we can and be ready to learn, for instance, from techniques of the spiritual life that are available in religions other than our own. Dit is 'n direkte aanhaling uit Tutu se boek God is not a Christian. En wat gebeur toe? Toe praat hy oor Abraham, nê? Nee. ja, nou, baie dankie daarvoor, want dit is inderdaad 'n betekenisvolle aanhaling en baie mense het nie die boek gelees Dis 'n dierboek, dis ook 'n dierboek om te koop. Dis goed dat 'n mens net weet presies wat het hy gesê. En wat belangrik is dat daardie spesifieke aanhaling verwys na die hele agtergrond van die vraag van die onderhoudvoerder. Ja. Die wat nie in Christus glo nie, gaan hulle nie hemel toe nie. En die antwoord wat Desmond Tutu gee en die feit dat Dominee Libbe daarna verwys, het die implikasie dat dit nie so maklik is om te sê mense wat nie in Jesus glo nie, gaan nie hemel toe nie. En daar is nou intergodsdienstige eredienste reeds aan die gang reg oor die land. Nou, dit is presies die agtergrond, op grond waarvan ons sal later daaroor praat, wat nou op die oomblik besig is om te gebeur. Maar die betekenis daarvan is inderdaad dat die weg oop is vir mense wat nie in Christus glo nie, maar tog die weg van Christus volg. Dit wil sê om dan so te lewe. En hulle is dan ook ingesluit en ons moet ook met hulle rekening hou en ons kan ook van hulle leer. En dit is 'n opmerking wat die laaste tyd nogal dikwels gemaak word, nogal in ooreenstemming met wat Desmond Tutu gesê het, ons kan van hulle ook leer. Wat teenstrydig is met elke beginsel van wat die Bybel sê oor ander gelowe. Dink byvoorbeeld aan Christus wat gesê het, niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. En daar is geen ander naam onder die hemel waardeur ons gered kan word nie. En soveel tekste op tekste. Ek is die weg, die waarheid. Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Ja. Dus dit alles laat baie duidelik blyk dat hier 'n bedoeling is, 'n geneigtheid is om die weg oop te maak vir 'n nuwe vorm van teologiese denke wat nie eksklusief is nie. Toe sê dit daar, ons moet wegkom van 'n eksklusivistiese beskouing van die evangelie of van die skrif. Terwyl dit 'n verraad is, is absolute verraad teen die evangelie. Ja.
Die punt is, Christus het juis gekom om verlossing moontlik te maak, uit genade, sonder verdienste, op grond van wat die skrif sê. Ja, Johannes 3 vers 16, almal ken dit. Ek het Johannes 3 vers 18 'n paar jaar ontdek, waar daar staan dat hy wat nie in die seun glo nie, is reeds veroordeel, Correct. omdat hy nie wou glo in die enigste seun van God nie. Korrek. Dit is nie populêr nie. En presies, en in 1 Johannes 3 dink ek, staan daar, hy wat die seun het die lewe, wie die seun nie het nie die lewe nie. Ja. Dus die skrifuitsprake is baie duidelik. Maar daar is 'n baie duidelike tendens. Dit word ook bewys deur die feit dat daar by die afgelope algemene synode 'n verslag oor intergeloof aanbidding was, waarin daar skokkende goed gesê is. Onder andere byvoorbeeld, ons weet nie watter geloof die ware geloof is nie. Wat hierdie idee van Desmond Tutu baie duidelik akkommodeer. En die naam van Jesus hoef in so 'n byeenkoms nie genoem te word nie. Terwyl Jesus gesê het, as julle skaam is om my naam voor die mense te bely, sal ek skaam wees om julle naam voor my Vader in die hemel te bely. Ja, in 2 Korintiërs 6, moenie in 'n ongelyke juk met 'n ongelowige. Korrek, daar is so baie uitsprake. Ja. Nou, dan behoort luisteraars en kykers en lesers van die boek baie duidelik te verstaan hoekom ek ontsteld was. Ja, ja. Want dit is besig om te gebeur. Ons leef nou in 'n tyd waarin sulke intergeloof byeenkomste in NG Kerke plaasvind en 'n moslim van die kansel af praat, verkondig wat hy ook al sê. Ja, en dan sal hulle baie keer sê, maar dit gaan oor sosiale geregtigheid. 'n Ding wat ek opgetel het by die een intergeloofs erediens, sommer net nou, dis sommer deel van die groot gesprek. Van die mense het gesê, ja, maar hulle het nou nie regtig die nagmaal gebruik nie, hulle het nie die elemente gebruik nie, maar toe ek dit nou mooi gaan kyk, toe sien jy, hulle neem deel aan die liturgie deur saam op te staan en ook die woorde te sê, en die liturg, die priester wat toe preek met die moslems en die Rooms-Katolieke in die kerkgebou, sê toe in sy preek, we are all God's children. Maar die skrif sê, you only God's child if you have repented of your sin. Almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy die mag gegee om kinders van God te wees. Ja, om hulle wat in sy naam glo. Ja. En die gesamentlike gebruik van die nagmaal, nommer 1, was histories nie korrek nie, omdat die vroeë Christelike gemeente het die gesamentlike liefdesmaal met ongelowiges geëet. Maar met die gebruik van die nagmaal moes die ongelowiges die terrein verlaat, sodat die nagmaal volgens 1 Korintiërs 11 net gevier kon word deur hulle wat die liggaam van Christus kon onderskei. Ja. En dit word nie in aanmerking geneem nie. En terwille van gasvryheid word die heidene nou, of die ongelowiges nou ingenooi en deelgemaak van 'n liturgiese en 'n godsdienstige handeling wat 'n intense betekenis het en wat volgens die skrif ontoelaatbaar is. Ja. Prof Johan, terwyl jy hiervan praat, dink ek aan die gereformeerde kerke wat nou algemene synode gehad het, en ek dink baie mense weet dit dalk nog nie. Maar hulle het hulle verhouding, hulle ekumeniese bande opgeskort met die NG Kerk, en in die terugrapporte wat ons kry, staan daar dis as gevolg van 'n liberale teologie en homoseksuele verhoudinge in die NG Kerk, dat die gereformeerde kerke nie nou kanselreiling wil doen of nagmaal met die NG Kerk wil doen nie. Dis 'n ernstige ding, dis nie 'n klein ding as 'n kerk wat oor eeue met mekaar 'n ekumeniese band gehad en dit gedoen het nie. Prof Johan, ek wil net een ding bysit oor die ding van die gasvryheid. Terwyl jy daarvan praat, dieselfde Paulus wat praat van 2 Korintiërs 6, moenie met 'n ongelowige in dieselfde juk wees nie. Hy sal op ander plekke praat, 1 Korintiërs 5, sal hy sê,
jy moet met wysheid optree, die mense buite die kerk, ons moet 'n getuienis wees, die Here gaan oordeel oor die mense buite die kerk, dan praat hy van in die gemeente, en die wêreld, en op ander plekke wat hy praat van, ons moet die evangelie deel, ons moet met liefde en gasvryheid buite toe gaan, in Handelinge, as hy in Athene op die Areopagus staan. Ja. Hy staan daar op die platform, en hy preek die evangelie, en dan lag van die mense om uit. Maar as hy dan by 'n erediens kom, dan sê hy, dat jy kan nie, in die erediens, kan jy nie die nagmaal Ja. met ongelowiges deel nie. Ja, dit het alles verband met die twee Griekse woorde kerugma en koinonia. Ja. Kerugma is die roeping van die kerk, verkondig die evangelie, maak die mense my disippels, maar koinonia is die gemeenskap van die gelowiges. Ja. En in die gemeenskap van die gelowiges, waar die liggaam van Christus onderskei word met respek, Ja. en waar daar ontzag is vir die besef dat Christus sy liggaam as die offerlam aan die kruis laat spyker het, is dit so in heiligheid dat dit nie sommer gedeel kan word nie. Ek het dit beleef in 'n erediens waar ek as gas teenwoordig was, waar ongelowiges opgestel was in 'n ry, en waar hulle bedien word met die nagmaal, terwyl hulle geen idee het van waaroor dit gaan, of wat dit beteken, of hoe hulle daaroor voel nie. En dan word die woord van 1 Korintiërs 11 waar die wat nie die liggaam van Christus onderskei nie, eet en drink 'n oordeel oor hulle self. En 1 Korintiërs 11 gaan so ver dat Paulus sê, daarom het sommige van julle siek geword en selfs dood gegaan. Dat daar selfs 'n oordeel van God was, omdat die gebruik van die nagmaal disrespekvol was in die gemeente in Korinthe. Ja. Prof Johan, dit vat ons na die volgende punt waar dit gaan oor, het Jesus nie gekom om die kerk te vestig nie. Dit was 'n opmerking wat nou ook oor die kerk gaan, nê. Wil u net iets daarvan sê, wat gesê was, en wat leer die skrif werklik daaroor? Ja, vir my was dit werklik 'n skrik toe ek dit die eerste keer hoor. Om te dink dat Christus weggeneem word van die oorsprong van die kerk. Christus wat juis as gevolg van sy koms na die wêreld die koninkryk van God gevestig het, en wat sy apostels uitgestuur het en gesê het, wat moet hulle doen? Gaan verkondig, maak disippels, leer hulle en doop hulle. Ja. En dis alles aktiwiteite van die kerk. Dis alles deel van die roeping van die kerk, die ampte, die ampt van profeet, priester en koning. Ja. En dit is die spesifieke opdrag wat Christus sy apostels geleer het in daai 40 dae na die opstanding en voor die hemelvaart. Ja. En dit word nou ontken. Christus het nie die kerk gestig nie. En dan kom jy by die belydenisskrifte wat praat oor die kerk en Christus wat die kerk gestig het. Wat glo jy van die algemene Christelike kerk, vra die Heidelberg Katekismus, dat die Seun van God van alle ewigheid af 'n gemeente vir hom bymekaar gemaak het, deur sy gees en deur sy woord, en dat hulle die uitverkorenes is tot die ewige lewe. Daar kan geen huiwering wees as dat Christus sy kerk gestig het op aarde, dat hy die koning van die kerk is, en dat ons glo, en dis deel van ons belydenis, ons glo in die algemene Christelike kerk. Wat maak die kerk algemeen Christelik? Die feit dat Christus die kerk deur die woord, deur die sakramente gestig het. Ja.
Nou moet jy die vraag vra, wat sit daar agter? Dis wat ek wil vra. Wat is die prentjie agter al hierdie dinge wat ons nou sien? Nou, wat ek baie duidelik sien, is die ruimte wat geskep word deur die veronderstelling dat Christus nie die kerk gestig het nie. As hy die kerk gestig het, dan is dit sy eiendom. Dan is hy die koning, dan is hy die hoof. As Christus die kerk nie gestig het nie, is dit 'n menslike instelling. En dit sê Dominee Jan ook. Dis 'n menslike instelling volgens foute. Dit beteken, die kerk is nie onaantastbaar nie, die kerk is nie volmaak nie, die kerk kan gekritiseer word, kan verander word. Jy kan nie praat van die ware en die valse kerk meer nie. Dit kom daarby, maar dan beteken dit nog verder meer dat die kerk is dus nie eksklusief nie. Goed. En uiteindelik kan ander mense ook gered word, al is hulle nie deel van die kerk nie, want die kerk is net 'n menslike Die ekumeniese instelling. beweging, die wêreld En uiteindelik kom die ekumeniese beweging verder daaruit, en eindig jy uiteindelik by universalisme, waarin kerk eintlik nie so belangrik is nie as kinders van God. Almal is God se kinders. Universeel, insluitende, inklusief, nie eksklusief nie. So u dink dit is die groot prentjie, die groot doek waarteen die goeters eintlik nou Sonder afspeel. twyfel, ek is daarvan baie oortuig, nie net uit die onderhoud en wat gesê is nie, maar soveel wat na die tyd gekom het. As jy die hele inhoud bestudeer van daardie verslag wat voor die algemene synode gelê het, en wat weer gaan terugkom na die algemene synode toe. En ek is oortuig daarvan op so 'n manier gewysig gaan word, aangesien dit wat in daardie verslag bepleit word, nou al reeds in die praktyk toegepas word, sonder dat die algemene synode daaroor oordeel uitgespreek het, en sonder dat daar enige rimpel of iets daarachter is. Dit is gevestig nog voor daai verslag aanvaar is. Dat ek net gou daarop antwoord, ek stem met u heeltemal saam. Ek sit vir ons gou hier 'n greep in van een van die kommissielede is professor Louis Jonker van Stellenbosch, Ou Testament professor. Hy het onlangs, omtrent 'n jaar terug by Durban wil NG Kerk opgetree, en dis beskikbaar vir enige iemand om te kyk, waar hy presies hierdie standpunt verdedig het, en waarom daar nou intergodsdienstige feeste en eredienste gedoen kan word. Die ander ding is die kwessie van gesamentlike aanbidding, en dit is 'n punt wat ontsettend baie ontevredenheid ook veroorsaak. Nie een van ons het noodwendig die finale antwoorde nie, en dat ons ook erkenning moet gee aan mekaar se soeke na God en na vrede. Die kerk is eksklusief, maar hulle dink universeel. En baie duidelike uitsprake wat aansluit by die feit dat daar na ander gelowe, na mense buite die kerk, buite die geloof, buite die Christelike geloof, kinders van God genoem word. We are all children of God. En die hele gedagte van die universele samebinding, the world in unity, is die themalied van die Wêreldbeker rugby. En die universele gedagte wat ingesluit is in die New Age beweging. En die ontluikende kerk. Ons gaan nou daarna ook kyk. Dit is alles so stukke van 'n legkaart wat besig is om bymekaar te kom om 'n prentjie te vorm. Prof Johan, voordat ons kom nou by wat gebeur het nou die afhandeling, terwyl jy praat, dink ek aan die volgende vraag. Hoekom doen hierdie kerkleiers dit? Hoekom doen hulle hierdie dinge in die kerk? Waarom doen hulle dit? Hoe regverdig hulle dit vir hulle self, dat hulle hierdie dinge doen? Ja, wel, dit het alles te doen met die ontwikkeling van bepaalde perspektiewe, motiewe en paradigmatiese vertrekpunte, wat nommer 1 gerig is op universalisme. Eksklusief is uit. En
jy kry dit byvoorbeeld nou in die feit dat die owerheid van ons land beheer het oor die teologiese fakulteite. Ja. En dat die teologiese fakulteite nie meer kerklike fakulteite is nie, en dat hulle nie meer eksklusiewe teologie mag bedryf nie, en dat hulle spesifiek daarop uit is om die studente te leer om ander invloede, ander stemme, ander wyses van denke Ja. te incorporeer in hulle onderrig en in hulle opvoeding. Dit is dus 'n wêreldtendens. En nou is ek 'n bietjie in die moeilikheid, want ons gaan net nou daaroor praat, die hele kwessie van die New Age beweging, wat ek intens bestudeer het. Goed. Waarin Madeline Ferguson gesê het, sy was die soort van initieerder van die nuwe beweging, die New Age beweging, wat sy gesê het, die tyd vir die Christelike geloof van 2000 jaar is verby. Dis die teken van die vis. En nou is dit in die nuwe fase van die teken van Aquarius. This is the dawning of the age of Aquarius. Daar die themalied hulle was so subtiel om van die mees sleurendste musiek te gebruik, om die idee van die nieuw era, die nuwe era te bevorder. En dit het geleidelik afskaling van die Christelike, die aanmoediging van die nuwe era, die saamwees, die insluit, die vrede maak, the world in union, John Lennon se Imagine, al daai goeters is No deel, heaven, no hell. al daai is deel van 'n bepaalde perspektief wat invloed uitgeoefen het op die kerk en wat weer eens die New Age beweging wat eintlik die grondvorm geword het van die postmodernisme. Ja. Afbreek van een waarheid van almal. Dit is wat Desmond Tutu daar gesê het. Ons moet wegbeweeg van een eksklusiewe idee. En die gevolg is, dogmatiek het gedisintegreer. Want dogmatiek is gebaseer op sekere duidelike skrifbeginsels ten opsigte van die wese van God, die woord ensovoorts. Dit het alles in duie gestort. The collapse of unity. Yes. Ja. En alles het uiteindelik relatief geword. Reg. Prof Jan, kom ons maak hierdie gedeelte klaar en ons praat oor wat is die merktekens van 'n ware kerk? En as ons sê die ware kerk, dan bedoel ons natuurlik nie 'n volmaakte kerk nie, maar die ware kerk en die valse kerk. Na die reformatie weet ons mos nou, daar was in Nederland ons voorsate, vervolging, die staatskerk, en daar was predikante vervolg vir die ware evangelie. En hulle het gestaan op wat die belydenis leer oor die merktekens van 'n ware kerk en 'n valse kerk. Wil jy vir gewone lidmate sê, hoe weet ek, as ek na 'n kerk toe gaan, dat ek is nie in 'n valse kerk nie, hoe weet ek dit? Daar's 'n paar tekens wat 'n mens na kan kyk. Ja. Die antwoord wat Dominee Libbe gegee het ontstel omdat hy die klem geplaas het op die onvolkomenheid van die kerk. En ek bedoel, die feit dat ons hier sit en praat is bewys daarvan dat die kerk onvolkome is in sy strukture, in sy organisasie, in sy wyse waarop hy funksioneer, menslik. Maar waarvan die Nederlands geloofsbelijdenis praat, is die ware kerk teenoor die valse kerk in terme van die evangelie. Die Nederlands geloofsbelijdenis sê, die ware kerk word van die valse kerk onderskei daarin dat die woord suiwer verkondig word, dat die sakramente reg bedien word en die kerklike tug uitgeoefen word. En dan word daar nou op elkeen van daardie 3 aspekte of kenmerke
uitgebrei. En uit die aard van die saak, as die woord nie meer die woord van God is nie, en nie hanteer word as die woord van God nie, en verdraai word, en herinterpreteer word, en uitgebrei word, weggelaat word, versnipper word, dan kan dit nie meer kerke wat nie die woord suiwer verkondig nie, volgens die basiese beginsels van die verstaan van die skrif nie, word dan vals, want hulle het 'n valse verkondiging. Wanneer die sakramente nie suiwer bedien word nie. En dit is 'n baie delikate area, omdat die twee sakramente wat ons erken nie 7 sakramente soos die Rooms-Katolieke Kerk nie, ons het 2, omdat dit die sakramente is wat deur Christus self ingestel is. Korrek. Dis die vereiste. Ja. En dis die doop en die nagmaal. En ek moet ongelukkig sê, ek het my kommer oor sommige aspekte van die doop. En ek is bekommerd oor sommige aspekte van hoe die sakrament bedien word. Ons het net nou gepraat van die bediening van nagmaal aan persone wat nie glo nie. Ongelowiges. Ongelowiges. Ja. En ek is bekommerd oor die tug. Ons het in 'n fase, in 'n termyn gekom, waarin daar amper nie meer sprake van die kerklike tug is nie. Wanneer mense die vreeslikste goed kan sê, wat teen die skrif is, wat teen Christus is, en tog word hulle nie getug. Hulle kom weg daarmee. Dus die ware en die valse kerk word baie duidelik onderskei op hierdie wyse. En ek sou wou hê dat die leier van die kerk, van die dagbestuur van die algemene synode, moet baie duidelik sê, dis die kenmerke, dis wat ons belydenis sê, wat die ware kerk is. En ten spyte daarvan het hy net gesê, die kerk word nie deur Christus gestig nie, of is nie gestig. Goed. Ek wil net een opmerking maak wat ons nie bygekom het nie. Ek sal nie daarop uitbrei nie, want die tyd onderbreek. Oor Abraham. Abraham het ons gesê. Hoe het Abraham deel van die gesprek geword? Ja, ek wil nou maar net, dis belangrik, ek wil net vir die kykers aanmoedig, lees asseblief die hoofstuk oor Abraham. Ek het dit baie insiggewend, daai hoofstuk spesifiek gevind. Want om te ontken dat Abraham Jesus geken het, is om die verbond te ontken. Is om die verbondsbelofte te ontken. Is om die messiaanse verwagting te ontken. Korrek, Is om die hele geskiedenis van die Ou Testament, wat gerig is op die koms van Christus, om dit alles te ontken. En soveel skrifgedeeltes, maar onder andere spesifiek Galasiërs 2, Galasiërs 3. Lees asseblief. Dit is ontsettend belangrik. Ja, wonderlik. Prof Johan, kom ons vat gou saam en vertel net gou in kort. Daar was ondersoeke en toe was daar appelle en alles was onsuksesvol. U verwys daarna in die boek. Wat nou? Ja, inderdaad, wat nou? Die implikasie van die feit dat die kommissie wat die ringe aangestel het en die 2 appelskommissies wat deur die synode aangestel is, geen fout gevind het met wat Dominee Libbe gesê het nie. Het die implikasie dat die kerklike instansies van die synodes af en die algemene synode se kommissie af, hulle vereenselwig met of geen probleem het met die standpunte wat Dominee Libbe gestel het nie. Hoekom nie? Want dit is in lyn met die besluite wat die algemene synode reeds geneem het. Ek verwys net na die algemene synode se besluit van diversiteit. Die algemene synode het besluit dat die NG Kerk voortaan funksioneer op die beginsel van diversiteit. En dit is herhaal op
opvolgende synodale en synodale vergaderings. Wat is dit? Die beginsel van diversiteit sê, jy is geregtig op jou standpunt op bepaalde punte. Daarom het hulle byvoorbeeld die besluit geneem dat lidmate kan besluit of hulle in die duiwel se bestaan glo of nie. Dis irrelevant. Daarom het hulle besluit oor dieselfde geslagverhoudings, jy kan daaroor besluit of nie. Kan ek net gou daar sê, wat vir my merkwaardig was, is hoe dat hulle Romeine 14 misbruik om oor selfde geslagverhoudinge iets te sê. Wat die skrif self as randsake aantoon, waaroor daar Sabbat en die kosse en offervleise, wat daar verskille was, waar hulle gesê het, ons het ruimte vir mekaar. Ja. Ek kon nie verstaan hoe kerkleiers daardie spesifieke saak kan oorplaas op homoseksuele verhoudinge nie. Dis 'n totale ander saak, en Paulus het ons baie ernstig daaroor geskryf. So diversiteit, nie net in randsake nie, maar ook in belydenissake en kernsake. Ja, en dit is eintlik presiese illustrasie van herinterpretasie. Ja. Die kommissie het gesê, Dominee Libbe is nie skuldig nie, want hy het maar net die skrif en die belydenisskrifte geherinterpreteer. En hulle het daai Romeine teks geherinterpreteer om dit aan te pas en toe te pas op Nie die op oorspronklike bedoeling van Correct. die teks, terug by skrifgesag en skrifbeginsels, wat teruggaan na Calvijn en die reformatie, daai Ja. kosbare beginsels waar volgens ons die skrif interpreteer. Correct. Prof Johan, ons moet afsluit hierdie gesprek, en ek dink die heeltyd aan Paulus ook aan Timoteus, net na die inspirasie wat hy in 2 Timoteus 3 vers 16 en 17 praat, sluit hy af, en dit is waarskynlik Paulus se laaste brief voordat hy ook gesterf het vir die Here Jesus. Wil u nie vir ons net daardie teks lees, 2 Timoteus 4 vers 1 tot 5, om af te sluit hierdie gesprek? 2 Timoteus 4 vers 1 tot 5. Ek beveel jou voor God en voor Christus Jesus, wat die lewendes en die dooies sal oordeel. Ek beveel jou met die oog op sy koms en sy koningskap. Verkondig die woord. Hou daarmee vol, tydig en ontydig. Weerlê, bestraf, bemoedig deur met alle geduld onderrig te gee. Want daar sal 'n tyd kom wanneer die mense die gesonde leer nie meer sal verdra nie. Hulle sal hulle eie begeertes volg en vir hulle leermeesters bymekaar maak wat net sal sê wat hulle graag wil hoor. Hulle sal die waarheid nie wil hoor nie en hulle tot verdigsels wend. Maar bly jy in alle omstandighede nugter, verdra lyding, doen jou werk as verkondiger van die evangelie, voer al die pligte van jou bediening uit. Amen.